Goeiemiddag dames en heren en ons speciale gasten. Ons gaan amper begin met die werk van die dag. Dit is 'n baie historische dag vandag. Nie omdat het werkersdag is nie, maar omdat het die eerste launch is van die derby van 'n toernooi wat baie jare aankom. So ons het baie lieflike manne, groot manne in rugby. En ons gaan begin soos ons die grondlegging gekry het met 'n gebed. Kan ons almal ons hoofde buig asseblief. Vader, Here, ons kom sê vir U baie dankie vir hierdie geleentheid wat U ons gee, die pragtige dag. Here, dankie vir hierdie toernooi wat U, Here, 'n moontlikheid kom maak het weer hierdie jaar. Ons spelers wat U gesond gehou het. Ek bid, Here, dat U elkeen, Here, wat sal vandag, Here, kom praat. Here, dat U hulle sal seën, Here, gee die wysheid aan almal in die naam van Jesus. Amen. Ons gaan vra dat ons span asseblief inkom terwyl ons almal staan. En as hulle by hulle sitplekke kom, gaan ons die nasionale anthem doen. Kom ons geef hulle beter hand volgens. Ik denk dat die mannen vinniger hulle plekke kan inneem en sommer vir ons staan met jou hand op jou hart terwyl ons die national anthem gaan doen. Wat gaan begeleid word deur die live band voor. die band wat die mooi begeleid het.
Sonder verdere opbouw gaan ons roep op die onderhoofseun van John Walton, Stetson Potgieter, om vandaag voor ons die verwelkoming te komen doen aan al ons gasten. Baie dankie. Kom ons neem het woord. Good afternoon, everyone. It is an honor to welcome you to John Walton Secondary School, fondly known as Mama Walton. To our special guests, we are delighted to have you join us in launching what is to be a very exciting Derby Day. Today is a day that we honor and show our unwavering support to the people who plays a role in keeping our dreams alive as individuals, school, and community. Allow me to welcome you all to the 2025 Derby launch of John Walton Secondary School. Let us ignite our passion and make this an unforgettable event. Thank you. En so baie dankie vir Stetson. Hier is 'n droom, hier is 'n visie en hier is vuur. Nou as die vuur is wat net hoor 'n kan ek dit kry? Ons wil hierdie Derby tournament wat amptelik begin het, ook sy professionele aandag gee. Ons het baie pragtige gaste genooi vandag om toesprake te kom lewer, om dan die dignity aan hierdie event te sit en ook by te plaas vorentoe met wat ons beplan om te doen. Ons eerste spreker is niemand anders as meneer George Malgas, die president van EP Rugby. Goedemiddag, good afternoon, ladies and gentlemen. What a privilege, what an honor to be standing here in front of you today. Dit is voorwaardig voorreg vir my om uitgenooi te wees, om hier julle te kom toespreek. Eerstens wil ek sê aan die manne wat die National Anthem gespeel het, wel bedankt, pragtig, hoendervleis gekry, lekker laat voel, warm gevoel, om te weet dat ons sulke talent in ons midde het. Die span inkom, hoendervleis gekry, ek dink, kyk na hierdie jong manne, die toekoms, en as ek na julle kyk, dan sien ek, die toekoms lyk mooi, die toekoms is blink. Aan die skoolhoof John Walton, wel gedaan meneer te bring, in die daad visie wat hy toon, aan die ander skoolhoofde, uit Den Haag, McCarthy en Campbellstraat, julle koop in 'n visie in vir ons kinders en vir ons toekoms. Ek kan net vandag vir julle, vandag kan julle net 'n klop, soos hulle sal sê, vir die feit dat julle besef dat dit gaan oor ons kinders, dit gaan oor ons toekoms, dit gaan oor ons bestaansreg. So van OP Rugby se kant af wil ek vandag vir julle sê, wel gedaan. Ons is besonder trots op julle vir die feit dat julle uitstaan, julle hand opsteek en sê ons wil en ons gaan 'n verskil maak. You know, we speak a lot when we're out there in public, but all of this talk means nothing if there's no action to it. And today I see the implementation of action to what has been said. Quite often we stand in little huddles and we criticize, but no one is prepared to roll up his sleeves and get down and do the dirty work. It's guys like yourselves that has the vision and go forth and fulfill the vision that makes me get up in the morning and keep on doing what I'm supposed to be doing. It's guys like you that encourage me to do better at what I'm doing and what I'm striving at, because I know there's an army that surrounds me. Nie een van ons kan dit alleen doen. John Walton kan nie hierdie toernooi op sy eie gaan speel daar nie. Hy het oppositie nodig. Hy het ander manne, hy het gemeenskap nodig om te ondersteun. Hy het besighede nodig
om in te koop en mense wat bereid is om te lei. En dit is wat ek sê, wanneer ek voel as 'n leerskare wat saam met my is in hierdie ding. Somstyds voel 'n ou alleen, somstyds voel jy sit op 'n eiland en mense is besig om jou te kritiseer en klippe te gooi. Maar dan kyk jy terug en dan sien jy, nee, pragtig, hier's nog mense wat voel en doen soos ek dink dit behoort gedoen te word. So, wel gedaan aan julle almal. Ek kom en sê onomwonde vandag vir julle, without any reservation, Eastern Province Rugby is right behind the school system. We are here to ensure that Eastern Province, the pipeline is opened up completely to allow you access to the provincial setup, to allow you to fulfill your dreams. Amongst you, there's talent, untapped talent, talent that just needs an opportunity. Julle word 'n geleentheid gebied, manne, om julle talente tentoon te gaan stel op die veld. Onthou, hier sit die ex-nasionale coach meneer Alice de Coetzee, provinsiale coach op die oomblik, internasionale coach. Hy sal vir jou sê, die tyd toe hulle rugby gespeel het, rugby sien jy dieselfde. Rugby is 'n beroep. Rugby is, maak vir jou deure oop waar jy was. Groot spelers van die verlede sit daar. Manne wat net die boot gemis het. As hulle moes vandag kon speel en die geleentheid gehad het wat vandag daar is vir die spelers, is daar manne wat dit baie ver in die lewe sou bring. Manne wat geleenthede sou gehad het. So hulle het eintlik die deur oopgesluit vir manne soos julle. Julle gaan op die skouer staan van reëse wat al die grondwerk gedoen het vir julle. Gebruik dit. Dis my pleidooi vandag vir julle. Gebruik dit. Die manne het opgeoffer om te verseker dat julle gelyke en regverdige kansse kry om vorentoe te gaan. En dit is hoekom dit vir my so passievol is dat ek kan vir julle vandag die versekering gee. OV Rugby ondersteun skole rugby meer as enigiets anders. Meneer Adams het daarso het hom gesien. Hy sal vir julle sê 2 dae later terug, toe sit ons in 'n vergadering. Toe sê ons, wat gaan aan in skole rugby? Ons kan nie toelaat en arms gevou sit en eendag word ons verantwoordelik gehou vir die feit dat ons bitter min gedoen het om skole rugby te bevorder. En ek praat reguit met julle. Skole rugby in ons teerling woonbuurte en ons swart woonbuurte het gelei die afgelope 10 jaar. Dit het gesterf tot 'n mate toe. Dit het manne gevat met visie en insig om dit aan die lewe te hou. En ja, onder moeilike omstandighede het hulle dit aan die lewe gehou. Hierdie daardie dag waar julle gaan speel teen ander 3 skole teen mekaar is 'n stap in die regte rigting. Maar vandag kom ek na julle toe en ek kom sê vir julle dat toe ons Dinsdagmiddag sit en gesels oor skole rugby en ons roep die topbestuur van skole rugby in en ons vra, wat doen julle vir skole in Campbell, Rosedale, en KwaZulu-Natal, en Petersdorp, en Kelvindale, en in Kirkwood, en hele omliggende gebied, in Sarah Bartman. Moenie vir my kom vertel van Grey Festival gaan voort nie. Ja, dis goed, dis mooi. Moenie my vertel van St. Andrews Festival gaan voort nie. Dis weg. Dis skole wat die resources het, wat die vermoë het om te kan speel en hulle spelers te bevorder. Maar wat doen ons vir die ouetjie wat daar in Rosedale rugby wil speel? Wat doen ons vir die ouetjie wat daar in KwaZulu-Natal wil rugby speel? Nie die 1 of 2 wat gelukkig is om gespot te word en hoe gaan hy vir Daniel Pienaar gaan speel en vir Brandbach en vir Grey en Pearson en die plekke nie. Nee. Ek weet as 'n feit, daar is baie meer wat dieselfde vermoë het en selfs beter vermoë het as die ouetjie wat ons na Grey toe vat en na Alexander Road en Muir toe en doen so aan. Is baie meer van ons en so. Siya polisie het 'n geleentheid gekry om uit die system uit te kom en Grey toe te gaan. Wat doen ons vir die ouetjie wat nie daai exposure het nie? En hoe gaan ons hom daai exposure gee? Dis die begin, meneer. Dis die begin van geleenthede.
as 'n feit kan ek vandag vir julle sê, een van ons prioriteite is om seker te maak dat die liga tussen die skole van Uitenhage binnekort op die been gebring gaan word. Ons het gepraat met skole en sê, maar ons kan nie net 'n festival speel nie, hulle kan nie net Derby Day speel nie. Dan moet elke Saterdagoggend of dan Woensdagmiddag, soos in ons tyd, moet daar rugby games wees. Die ouetjies moet gaan speel. Week vir week moet getravel word na ander skole toe en ander skole moet by jou kom speel om ons reg besig te hou met die positiewe dinge van die lewe. Ons het nie geld nie, dis al die storie wat jy hoor. En dis 'n feit. Die departement het nie die geld wat hulle beskikbaar stel. Maar wat doen ek daaromtrent? Wat doen ons daaromtrent? Aanvaar ons dit maar net gelate en sê as dit my probleem kan nie gebeur nie. En dit gaan nie gebeur nie. Ek gee julle die versekering vandag. Ons het gesê, gee vir ons 'n program hoe julle wil speel. En die manne is besig met die program en het vir ons so voorsmaakjies gegee van die program. Gee vir ons 'n program om te sê, volgende Saterdag wil gaan ek teen die skool speel, en die ander Saterdag teen die ander skool, en dan gaan hulle by my kom speel, dat daar 'n liga is, waarin gespeel kan word, sodat julle week vir week, of so gereeld as moontlik, op die veld is om julle talente te ontwikkel, en tentoon te stel. So die nuus wat ek bring vir julle vandag, is, binnekort is julle in 'n liga. Binnekort gaan julle op 'n weeklikse basis, teen McCarthy, en Youth-Negai, en King Campbell, en dan selfs skole van Baai en van Turkwood speel, sodat ons kan seker maak dat ons die regte talent ontwikkel en uitbring vir die OP-span. Ek kan ons vir julle sê, ons het nou in 'n vergadering in Langsaan gewees, en ons was in 'n vergadering Dinsdag, en die coach sal vir julle sê as hy kom praat. Ons is besig om die pipeline te open vir julle, om julle talente na skool verder te vat. Ons het in gevorderde stadiums met gesprekke oor die opstelling van 'n akademie, waar die ouetjies kan gaan aangaan en 'n kwalifikasie kan kry. Daar is manne wat aan ons deure kom klop en ons deure aftrap, en te sê ons wil 'n akademie begin. Nou een ding wat ons nou net langsaan gesels het is, en baie manne wil dit nie hoor as jy daar nie baie dit sê nie. Die center, the power of rugby resides in Kariga, op die oomblik. Die talentpool is hier in Kariga. As jy kyk na die hoeveelheid spanne van Kariga wat in die topliga van OP speel, as jy kyk na die spanne wat in Super 14 goed doen en wat toernooie buitekant ons gaan speel, is hier op Uitenhage. En die versoek is, kan ons 'n academy op Uitenhage begin? Ons is besig om te werk daaraan. Maar intussen sal die coach vir julle sê, ons academy is ook besig om rigting te kry in die. So ons wil hê dat julle moet vir die provinsie behoue bly, dat jy nie moet Sharks toe hardloop, soos Dion nie. Dat jy hier bly. En ons wil seker maak dat jy reg ontwikkel word, en dat jy 'n aanwinst is vir jou familie en vir die gemeenskap op Uitenhage. Die mannetjies wat hier buitekant rondloop, moet kan opkyk na jou en jy moet 'n rolmodel wees vir dit wat plaasvind. So, glo my vrye sukses vir julle vandag. As OP is ons committed om 'n academy op die been te bring en om julle te bou hierso, sodat julle hierdie stelsel kom, dat julle by Varsity Cup en Varsity Shield en die tipe goed gaan speel terwyl jy 'n kwalifikasie bekom om jouself te help vorentoe in die lewe. Ek wil julle sterkte toewens vir die naweek en vir die wedstryd wat volgaan. Laat rugby die wenner is. Rugby is daar om brûe te bou, vriendskappe te smou teen tussen mekaar en om vir die mense daar buitekant te wys. Daar's 'n beter lewe as om gun te skiet, drugs te gebruik en al daai ander snaakse goed. Ons almal wat hier sit, het 'n storie om te vertel. Wat is jou storie? Wat gaan jou storie wees vandag? As jy my storie wil hoor, dan nooi ek jou enige tyd om te kom gesels met my. En my storie is net soos julle sien. Maar as manne wat saam met my was, is die storie baie anders lyk. Jou storie skryf jy self. Hoe gaan jy jou storie skryf? Dis die vraag wat ek wil hê julle moet weggaan hier vandag.
Hoe gaan jou storie lyk oor 10 of 15 jaar van nou af? Geleenthede wat jy gemis het, kere besluite wat jy geneem het, geleenthede om 'n besluit wat jy geneem het reg te stel en jouself te verander, of gaan jy maar aan om eendag terug te kyk en sê, as ek maar net dit gedoen het. Jy het 'n geleentheid vandag, julle wat in die toernooi gaan speel, om jou storie te skryf en jou eie sukses te bepaal. As die rede hoekom jy nie suksesvol kan wees nie. Die dag waar die manne gesê het, my ouers het die geld nie, ek kon nie gaan leer nie. Dit werk nie. Dat is geleenthede wat ek het. Jy moet net weet baan te gaan klop en jouself te bemark. Hier kry jy 'n geleentheid om dit te gaan doen. Mag rugby die wenner wees. Mag jy jou skool, jou familie en jou gemeenskap met trots verteenwoordig wanneer jy op die veld gaan Saterdag. Wanneer jy op die veld is, jy dra die kleur van jou skool. Jy dra die naam van jou skoolhoof en jou leerkragte en jou coaches wat jou daar gevat het. En jou familie. Want onthou wat hulle gaan sê, hier is antie so en so 'n kind wat klip gegooi het, antie so en so 'n kind wat die game omgekeer het en so aan. Jy dra 'n naam waar jy gaan. Laat jou familie altyd trots is op jou. Om te sê, dis my seun. Hy het eer gebring aan my as ouer. As ouers kyk ons op na julle. En so jy julle moet 'n absolute sukses maak van julle lewe. Sterkte vir die games. En soos ek sê, geniet dit. Laat rugby die wenners wees. Dissipline en 'n voorbeeld vir julleself. Op die stadium gaan julle my nie verskoon. Ek moet afhardloop na ander vergaderings toe in die baie, maar dis een wat ek gesê het, ek gaan kom bywoon. Ek sal waarskynlik plan maak om van julle wedstryde ook te kom kyk, so julle sal my sien of nie sien dan, maar my oog is op julle. Dankie julle. Wauw, julle kan van meneer Magas nog 'n hand gee. Wauw. Manne wat diep geskoffel het sodat daar geleentheid kan wees. Ek hoop julle het geluister. Daar is groot geleenthede, daar is 'n visie in OP Rugby wat julle ook insluit. So werk kliphard. Volgende spreker op ons program is niemand anders as meneer Magas het nou my volk net so gevat en net so die man se CV neergesit. Dit is ons ex-Springbok afrigter, ook internasionale afrigter, ek dink is Namibië, né? En dan ook die huidige head coach van OP Rugby, niemand anders as meneer Alistair Coetzee. Verskoon my dames en here, ek moet eintlik eers nog my bril kry, ek is op daai ouderdom. Ek dink ek my eerste 2 bladsye maar afskeer, en dit meer Magas al reeds gedoen hierso. Ben? Waar is die goed nou? Maar altyd onder druk. Goeiemiddag almal. My hart voel ook warm as ek so kyk in die gehoor. En ek sien Henry Pedro, Wiley Human en Dion Keiser. Sê ek so, en ek het saam met die manne gespeel. Lyk maar vir nie so oud. Maar ongelooflik, en dit is 'n groot voorreg om hulle hier te sien en ook hier by Dion se alma mater te wees. It is a joyful moment for me to be able to be here with you. Today, I think we have gathered not just to launch a festival. That is die bysaak. I think John Wharton is busy making a statement, and this is a statement I'd like us to think about. A bold statement is that our kids, our children, netball players, the soccer team, the rugby team, all children, they matter.
Their dreams matter. Their futures matter. Schools derby festivals is more than just competition. It's exciting and it's great. But it's giving you guys a reason to believe in yourself. Ask Dion, Wiley, and Pedro. They went from a so-called smaller eastern province, Sharks, Bulls, and wherever. And you come with that little bit of belief, Shabbat. Am I going to make it here? Am I going to make it here or not? And this is what these kind of tournaments, the school and community are giving you guys. Space where you feel safe and you can showcase your skills to build confidence and believe in yourselves. And a path to rise from nowhere, from the streets of Kamesh, from the streets of Gamble, from the streets of the townships, to rise and discover yourself and your potential. And not on the streets, out there in our suburbs, but on the fields and in the hearts of our communities. I still remember when Dion came to play for Harlequins. She had big support coming across to the Adcock from Utrecht. Although we had the Gardens and Excelsiors here, because we played in the Super League then, but the people, the community who supported Harlequins because of Dion just made Harlequins a different team. It was a team for the people. I'm not saying now, then. Before I get crucified. We're also aware of the challenges that you guys are facing on the streets. That is difficult. That is really difficult. There are lots of distractions. And especially if you're still on Facebook and all the social media. Jy hoor net hoe skiet die ouens mekaar dood and it does, and without us realizing, and sometimes parents don't even know the pressure you're under out there. I must compete at school and I must compete at rugby. It's so bloody cold outside, I don't even have a tracksuit on. I don't even have proper boots to go play. You want me to go play sport. You know, it's so easy to stand behind this post here and I get a quick buck or two, and I get snakes, and I get all the tackies that I want, and going down that route. I want our communities. Sometimes hope is far away for the kids out there. So I want the communities to realize the hope must be louder. The hope that we need to create as teachers, as community leaders, it's got to be louder so the kids know that is a form of getting out of a situation. Because I've seen, and they hear, when given an opportunity, our children, doesn't matter where they come from, they don't have to play Craven Week. They have the ability to rise and go beyond. So the festival is a small part of creating that platform and creating and giving you guys a chance. The girls a chance when they compete in netball. The other boys in soccer. I was fortunate, you know, he came from Grahamstown, was at Mary Waters. I don't even think you know that school. And I had to come play EP trials here in the 70s, late 70s. Now I gave my age away of now. But I remember I played with a prop forward of, and he was from John Wharton, Sydney Langboy. Am I right? Yeah, I can't remember his nickname now. My Sydney is in John Wharton. Sevens. Okay, Aziman, Lucy prop. John Wharton. And for me, it was also like vrees aan Jan. Yes, ek kom van my gesê plaasnaar, ek kom aan 'n klein plek hier. Kom in die baai en hierdie groot manne en die groot name. John Wharton, Utrecht guy. And
Always unbelievable. George, the president, was right. Unbelievable talent that came from this area. I played against the late Eric Sauce. Played for Utrecht Rugby Union at that stage, Ronnie Corkia. And they taught at John Walton, didn't they? Yes. Yeah, see, John Walton. Sorry, McCarthy. I don't think you guys existed in those years, in the 70s, definitely not. But you know, there was a guy called Fissy. He was a scrum half. What's his real and proper name? I can't remember. Fissy. Adams, that's it. He competed for the scrum half position for EP schools. And then Gaila Majola also as a flyer, also at Utnega. See how things have changed there. Mongezi comes from KwaZulu. He's a black boy. He went to school at Utnega. And obviously, at that time, the state, there was a bit of resistance to accept him in a coloured school. Yeah, we've come a long way. And he became a top cricketer and a top rugby player for the school. There were names like Victor Nelson. Yes. Yeah, he was quick. Yes. Morgan Philander, Eric Meyer, those guys. In the 80s, Edward Killian came to promise and rise in rugby. Bonaparte, or Greg Bonaparte. And then a guy called Snowby. They all played SASA schools, SA schools then. It was a big thing to make SA schools. Your parents were proud, the community were really one of the big wigs then. And so the school has every decade or every year produced players. In the 90s, players from John Wharton represented Eastern Province Youth Weeks. Always, even the 2000s. And that shows that there is a culture of excellence at the school. There is a culture at this school and other schools in Utrecht. But you know, it brings me to probably the most successful player John Wharton has ever produced. I'm sure you know who he is. And I'm so happy to see him today. He represented EP, represented the Sharks with Henry Pedro obviously next to him there. And he represented the Springboks. And it was really a proud moment for the whole sort of coloured community, so-called coloured community, and the whole of Utrecht when he represented the Boks in 1999 World Cup in the UK. Dion Kaiser, great to see you, Dion. Now the point, thank you, yeah, I need that. Now the point I'm trying to make here, to the players especially, Dion is not from Durban. Dion walked the same streets here in Utrecht, right here. He was at the school. And more so, he faced the same challenges as you guys are facing now. Maybe not at that scale, but the same challenges. He didn't come from a private school where this and that, and you know what, when I think about these private school like this, I was actually just sort of shepherding a school one day, and they came to one of the agtergeblewe skole. I played against them. And then you start listening to how they talk. Yes, die veld is vol gate. Yes, dis nie eens warm water in die kleedkamers nie. Yes, dis nie eens dit nie. Jy gaan speel hier vandag. You know, they are so used to everything on a platter. It's almost like entitled people and privileged players. They weren't players. They weren't entitled and privileged. They played here. But what distinguished them from the rest? It's about their choices. They had the support of families, teachers, but their choices in life. They choose to be disciplined. They choose to be dedicated. And they had that purpose
dream. They had that dream. And that's what they followed, and that's why they make it. Today we see a Dion Plaatjes here, Moya. Ek het eens geweet Moya is op John Walton nie, Moya. Great to see you here, Moya. Moya started as the third best hooker in EP. Moya is number 1 now. Moya is starting Saturday against Liverpool. And I'm also so happy to see Ben next to him there. Hi, Ben. Also representing his province, coming from here. So their journeys, boys, it reminds me that greatness doesn't come from where you were born, what you eat, what I have and what I have not. Greatness lives in the hearts of every child with a dream. That's where greatness lives. So, Mr. Brainer's principles from Gamble, McCarthy, and Utnagai, I think this is our promise to the community and to the kids, that we will continue creating this platform like a festival where we can uplift our guys, our boys and girls, through sport, culture, and education. But he is one of my big heroes. My dad, obviously, didn't have him for long, but I still remember all his teachings. And then our first black president, Mr. Nelson Mandela, who said education is a dangerous weapon which can change the world, and it can change your community. I am almost finished. I was at school when this big thing about, became politically aware of our facilities and this we don't have, and this and that. And this one teacher, he was a bio teacher, he called us and he said to us, a seedling, do you know what a seedling is? Okay, yes, what? It pushes through the soil in its quest for sunlight. Don't come ammonia. It has the power to become a towering tree, providing shade and shelter for generations to come. Nou, ek het nie goed verstaan uit dit hier. He said, our struggles and hardships are like nutrients in the soil, nourishing the roots of our character and resilience. And there's one thing we have as colored people, is to be resilient. And I've coached all over the world, and that reminded me whenever it becomes difficult, and I thought of what this seedling thing, the character and resilience. And I would like to make sure that the boys understand that there are values in this game, or in any sport. Values, and one of those values is not winning. Not a value. We talk about what is rugby, what does it mean to me, what does it mean to those players, current and ex-players. They understood what it is to respect. They understood to be humble. They understood resilience. And they understood teamwork. Right? Those are just a few values that we can talk about. But in a team sport, teamwork is probably one of the biggest ones. So they say leadership begins in childhood, and it starts with team before self. And when you're in a team, there are certain things that you must adhere to. Okay, boys?
So there are certain things. You must understand the way you want to play. You must understand why you're doing this. What do you want to achieve as a player? Why am I doing this for John Wharton? All the training sessions, you must know what it is. That's your why. Why I'm doing it. Why am I getting up in the morning? Why am I here today? Because I'm a teacher, number one. I've been a teacher for a very long time. And it became difficult in the teaching. Then I went to rugby also to teach them. And that is what the Lord has blessed me with, is to work with people. And to be an example through my sport to young boys and girls. I would like you to thank the teachers, the community members. It's not easy. To stick to this mission. It's a thankless job. I wish I was in the education ministry. I would really double the salary of the teacher. Yes. Honestly, guys, you cannot become a doctor. You cannot become a doctor if you don't have a good KG teacher. Yes, sir. You cannot. And that is why teachers, and maybe you often don't get enough recognition and praise. But believe you me, there are people who value. One day when that, maybe not the check, but the reward is when a former player or ex-pupil, he walks up to you in the street and says, hello sir, I am today because of you. Okay? So teachers, thank you for never giving up. Mr. Joseph, you're back in the Teichman here. Thank you for never giving up. To the children, not children, to the boys, young men, the players, I'm sure your respective schools are already proud of you, honestly, because I've heard how you trained in the week and the preparation and all that. I think all that is needed of each and every competitor Saturday is just to give his best, right? Just to give his best. I have rugby friends all over the world, promise you, and that is what it's done in my life. I've got friends and friends for life. It's the relationships that you build, and it's that camaraderie that you'll never forget. You might not play rugby once you leave John Wharton anymore. You might be in a different environment. So make sure you make memories that you can really keep for the rest of your life. Best of luck for Saturday. Remember, you are the future, as has been said. It is with pride and hope I now declare, Sir De Bruin, the Schools Derby Festival 2025 officially open. And I also see Hezron Diamonds here as a community leader. Let the spirit of community lead all of us forward. Thank you. Ons sê baie dankie vir meneer Kutsie. Ons gee hom nog 'n wonderlike hand. Nou, meneer Kutsie het 'n baie verre geskiedenis genaal van sukses van Uitenaag en al die groot manne wat hier so sit wat vir 'n rolmodel is vir die jong mans wat hier so sit. As ek dit kan oprek wat die meneer gesê het, Uitenaag is gevaarlik. Ja, maar dames en heren, ek sal in my plig versuim as ek nie, if I don't acknowledge Mr. Donald Lee in front. Sorry, sir. I know in the background you are here.
as the wise old fox. Mr. Lee, it's good to see you. Ja, ons sê baie dankie. Die gastelys is baie oorweldigend wat ingestem het om saam met die visie te travel, nie net vir die derby nie. Dis groot name en die inspirasie kom reeds van meneer Donald Lee af om vorentoe te beweeg. Nee, dis reg meneer. Dis reg meneer. Ek wil eers dat die hoof iets sê voor Mr. Lee kom. Maar voordat die hoof kom het ons 'n artist. Hy's 'n poet. Iglesias. Hy gaan vir ons 'n poem kom gee. Goeiemiddag aan almal wat my stem kan hoor. Vir diegene wat my nie ken nie, my naam is Iglesias Bruintjes en ek is 'n poet. Die gedig wat ek vir u gaan lees vandag, sy naam is Derby in Iglesias poem. The derby is here, so why would we have to fear? The day we've all been waiting for, eager to exchange skills and power with our opponents. We are the United Bulls of Mama. Not just any random individual. They now know that Mama has a goal. Players, fighters of the soul. Our team's determination has just begun. Day and night we've trained. With heart, skill in mind, we will bring this derby home. Home is where it belongs, in Mama's home. Let's play with pride. We'll never be divided. Endless breath, sweat, sparks turn into flames. We will succeed by power and determination. John Walton, Mama Walton, Sikituum at Astra, Race for the Stars. Daai was krag. Ek weet julle dit gevoel. We are actually in a celebration mood. Met al ons groot leiers wat hier so sit, Raymond Rihart. Die spelers het deur 'n vinnige metamorfose gegaan. Ek kyk aan die gedragskode van die spelers. En wanneer die head coach praat, die dissipline en die meer band van liefde wat gevorm het, tot 'n punt dat hulle laas Sondag gevra het dat hulle wil almal saam as 'n span kerk toe gaan. Nou die geestelike kant het ook die fisiese kant nodig en die balansering, boys, is geweldig. Ons gaan voort met die program terwyl ons die skoolhoof headmaster of John Walton na die podium te roep. Baie dankie. Baie dankie Breto, dat jy my so kanse gee om dit self te verhaal.
Before I greet you, if people ask you, why do I get up every single day? You got it now. It's a vision, it's a passion that many tried to kill. But every day, when I see the difference that it makes in these boys, I keep on going. When I said a couple of years ago, assemblies will not be run by teachers, but by learners. Learners will have the opportunity, if they write poems, to do their poems. If they sing, they will be allowed to sing. If they're involved in youth ministry in the church, they will lead assemblies. Therefore, you won't find any pastor ministering at the school, because the learners needs their platform. The program director invited guests that is both from business and sporting, principals and colleagues from neighboring school, fellow educators, parents, learners, old learners, members of the community, those involved in community affairs, those listening online. Let me greet you by saying protocol observed. Why are we doing this? Because God has given us a gift, and the only way that we can respond is to lift out our gifts, to say thank you to Him. There's an African proverb that says it takes a village to raise a child. It means it emphasizes the communal responsibility of raising and nurturing a child, not only nurturing it, but so that he can turn into a responsible, respected, and respectful human being. Someone that can take his space and place in society. And we've seen this week. The goal is to equip them so that they can fulfill and reach their full potential. So al die goed wat ons vir julle doen, is sodat julle kan bekom wie julle moet bekom. Sodat julle gematigde plek kan inneem in die samelewing. Dat is die jonger gaardes so na paar jaar na julle kyk en hulle ook sê, ons wil soos julle word. So ons is hier by mekaar vandag om vir julle te sê, ons ondersteun julle. Ons is vandag hier om te sê, jong manne, jong dogters van die 4 skole net in Haag, ons wil julle ondersteun, ons wil hê julle moet vorentoe gaan. We want to help shape your destiny. We want to create an environment where you can excel. We are your village. En Tuti het my nou vooruit gegaan, want ek ken hom ons vorige woorde van Elis de Kutse toe woord van Tuti. In the words of the late President Nelson Mandela, education is the most powerful tool or weapon which we can use to change the world. Now, education involves 2 things. Process of teaching and process of learning. Learning, it means you're acquiring skills, you gain knowledge, jy begin dinge beter verstaan. So, wat dit beteken, dit wat ek het, gee ek vir jou. En dit wat jy dan ontvang, gee vir iemand anders. En wanneer dit plaasvind, is daar education wat plaasvind. En ons het nodig begin maak asof education is net op die skool. Maar as die coach vir jou iets sê, en jy leer dat, then that's education. And I've seen these boys working this week. Because what they've learned is education. Sports. Arts. There's also education. En alhoewel skool belangrik is die ding wat ons die meeste emosioneel maak, is ons kunste en ons sport. Sport, kyk maar Saterdag, hoe gaan die mense te kere? Kyk maar as die spanne speel, hoe gaan die mense te kere voor die televisies? En baie van ons is gelukkig om ons vrouens te weet as 'n vol van sport.
Daar's manne wat gesing het, al wil die vroumense om die gehad het, hy sing so. Maar wat sê sy nie die mannelikheid. En as die man die mekaar is, en sy weet nie wat ek kan doen, dan sê sy, Baba, sing net asseblief nie. Wat sy net kan onthou, waarvoor het ek jou gevat? Wil maar nie praat van sekere dramas, wat snaaks so goed aanvang. So school is important, but we should never underestimate the power of sports, and the power of arts, and the power of culture. Ons is hier om te sê, ontwikkel julle talente. Ons is hier om te sê, word verantwoordelik. Dit is waarom julle hoor van dissipline wat julle moet aan die dag handhaaf. Daarom hoor julle van 'n sekere kodes wat julle moet aan gehoor gee. Because the future is yours. Julle sien vir wie ons dit mekaar gebring vir julle. Sodat julle kan sien, hierdie mense is binne julle bereik. En belangrik, hierdie mense kom van waar julle vandaan afkom. This week I've seen the drive, the commitment of our rugby boys. I saw their commitment. Ek sal verbaas wees sommige van hulle as hulle op die blad moes oefen. Daar sit ekies hier tot die. Hulle is offen sandals, sommige van hulle in kouse, sommige in kaalvoet. But they didn't look at the leg. What they looked at, I've got a gift that I can give to the school. En baie keer word ons oorweldig oor dit wat ons nie het nie. Maar ons vergeet wat ek vir die leerders kan doen. Yes, the school doesn't have a lot, but this is a platform that we can create. On Saturday, you'll be featured on Super Sports Schools. Something that we've never dreamt about. But this is how highly we regard you. And in discussions, we said, Yutnegai, next year, you just take it to the next level. Because we are prepared to do the hard work so that our learners can be recognized. Die ander manne moes dit doen sonder die goed. But now, we give you the opportunity. As jy gaan kyk na die manne, sien die al manne se hare so gesny. Dan laat die mens mos nou dink aan die manne wat army toe gaan. So that tells me these boys are prepared to die for the school. These boys are prepared to lay their lives on the line, their bodies on the line. The question is, as a community, as teachers, as parents, as community leaders, as leaders in the sporting fraternity, people in business, how will we respond to this challenge? Yes, sir. Want die ouetjie sê vir ons wil dit doen. Yes, sir. Maar hulle kan dit nie alleen doen. You know how many businesses turned us down? But we kept on believing. Because a dream is just the start. Yes. But then the hard work starts. And we saw the hard work. I saw how people came on board to support this dream. Because we want the best for you. Baie mense sê, meneer, jy moet 'n legacy los. I'm not interested in legacy. The only thing that I want to hear one day, when I leave this earth, God must tell me, I've trusted you with the lives of thousands of young men and daughters. Well done, my son. Allow me to end off with the following two quotes, one by Isaac Newton himself and one about Isaac Newton. He says, if I have seen further, it is by standing on the shoulders of giants. Then Alexander Pope said this about Isaac Newton. Nature and nature's laws lay hidden in the night. Then God said, let Newton be, and all was light. So, I challenge us, let us be the giants of these young men and women. Let us be their light. Let us be their village. Sikitur Adastra, we reach to the stars.
Ek ken nie die goed te sê, dit klink so die manne praat 'n ander taal. Maar die gedeeltes wat ons kan doen as community leaders, dit gaan ons doen. Ons gaan nie rus tot daar nie high performance centers by elke een van hierdie skole wat in die Derby is, gaan vasstaan. Ons sê reeds al dankie vir die sponsors wat on board is, maar daar gaan nog meer kom van ons vertrou die Here in die saak. Volgende spreker is niemand anders wat die jeug so liefhet. Hy ry kilometers agter ons aan. Praat met ons, groot visies, drome, dinge wat hy wil doen. Hy is ook 'n ex-member of parliament, sport developer en nog youth development, groot. Niemand anders as meneer Donald Lee nie. U weet, net nou het Toetie gepraat van die kindertuin. Wat hy nie weet nie, is dat sy auntie was my sub A-onderwyser gewees. Jou oom was my standaard 1 en 2 onderwys gewees. Jou oom Aubrey Size. Juffrou Jones Size was my sub A-onderwyser. So, miskien die bietjie sporttalent wat ek ook geërf het, kom miskien van jou af deur hulle of van hulle deur, ergens het hulle sport oorgeplant in my ook. Ek het 'n liefde vir hierdie plek. Nee, jammer, jy weet, ek word oud, ek is al verdomd wat ek gesê, bly oud, ek is verdomd oud. Meneer De Bruin, baie dankie vir hierdie geleentheid, né? Dat ek hier iets kan sê. Maar veral, meneer De Bruin, vir die feit dat jy hierdie soort ding begin reël. Om vir ons kinders 'n nuwe visie te gee. We must change the narrative. Yes, sir. The narrative is today is colored youth, colors in general. They're into drugs. They're into murder. They're into gangs. That is the narrative. And that is something that I will make my little contribution to change that narrative. Yes, and today here we are starting with changing that narrative. You know, when I was phoned by Wessel, Eve called me. Where is Wessel? Oh, here is Wessel Williams. We met about a year ago at some other occasion. And, you know, I got a call from him about 3 months ago. And he said, he invited me, he wanted to speak about John Walton. And then, at the time, I also spoke to Breto. And then we had a meeting with Mr. De Bruin. And when I met him, I could see a man with a mission and a vision. You know, when I listened to you just now, meneer De Bruin, ek net na jou luister, met die emosie wat jy het vir die saak. Jy weet, dit is 'n man wat moet leiding vat. En dis die soort mense se leierskap wat ons met jou leiding volg, meneer. En daarom vir jou wil ek baie geluk sê dat jy daarom ons by mekaar kon bring om 'n visie te kry to change the narrative. En aan die einde van die dag gaan dit daaroor om die dinge waarvan ons so te sê beskuldig word, dat ons dit verander. In praat gaan dit nie verander nie. Deur dinge te doen soos hierdie, gaan dit verander. Nou, mense, ek is baie lief vir vandag, sommer so by the way. Want ek was hier as student in die 60er jare.
was ek hier op college gewees. Dower College. En jy weet, die Dowerse manne word maar lief vir die naag, meneer De Brie. Wat dit is, weet ek nie. En dan man soek maar altyd 'n rede om terug te kom met naag toe. En toe vind ek 'n rede om terug te kom met naag toe. Is nie die rede wat jy dink jy oor. Verlede jaar met die vloed, toe begin ek help hier. Net voor die vloed ook, was ek ook betrokke hierso. En dit is waar ek vir Wessel ontmoet het. En toe ek by die vloed betrokke geword het, toe begin die liefde vir die naag weer. En toe Wessel my nou die dag bel. Ek weet die man blaas hierdie goed. En die man is lekker stewig gebou en so. Maar ek met antwoord, hy kan 'n rugby speler ook wees. So het ek gedink. Bel die man my om betrokke te word hier by 'n projek by die skool. En as gevolg van my liefde vir sport, jy sien, ek het ook so 'n soort blyder aan. Dit is nie iemand wat gekoop het nie, ek het hiervoor gespeel. En ek het dit hier begin hier op uit naag. En toe hierdie man my bel en vir my vra, wil ek nie betrokke word en kom help nie, het ek onmiddellik ingestem. Maar ek het geweet, hy is nie onderwyser nie. Bretto is nie onderwyser nie, ek het dit geweet. Maar waarom sal mense wat nie in die onderwys is, so hulle inleef in skool, kom ons sê maar skoolaktiwiteite? En dit het my ook inspireer. Wessel van jou en Bretto, wat ek sê, baie dankie, jou manne. Baie dankie. Baie dankie vir julle belangstelling in ons jeug. Want terwyl ek na jou geluister het, Wessel, het ek weer eens, baie keer dan wonder 'n mens, wat kan ek doen om die ding te verander? How can I change the narrative? En baie keer dan voel jou hande afgekap. Jy weet nie waaraan om te vat nie. En terwyl ek met Wessel praat, het ek vir myself gesê, ek weet hoe belangrik sport is, en sommer so te loops. Ek het ook onlangs deel geword van die, wat noem hulle die legends. Marie is die voorsitter, en ek het die aandag met hulle ook vergader, ons is op pad hierna toe ook, want ek het vir hulle ook gesê, onthou nou, in die ou dae, in ons dae, was ek naag en die baai so te sê, die eners. En die inspirasie wat ons probeer gee vir die kinders van die baai, moet ons ook probeer gee vir die kinders van uit naag. So, daar is vele mense wat dieselfde visie het. Die punt is, ons moet al daardie energie by mekaar bring. En soos een man probeer to change that narrative. Om weer terug te kom na Wessel toe. Jy weet, iemand het net ook gesê, the rendition of the false lead, it gave goosebumps. En terwyl het was, meneer Malgas, en terwyl hy dit gesê het ek gedink aan hoe iemand, wat die eerste keer na Wessel geluister het, dieselfde woorde gesê het. So met ander woorde, Wessel, miskien het jy 'n baie groter verantwoordelikheid in ons gemeenskap, want dis die ander talent wat ons mense het. Ons mense is lief vir musiek. Die invaders, die invaders van die naag
voordat enige mens van hulle songs kon gehoor het ek dit gehoor. Ek en Georgie Burke was saam op college gewees. En ek het elke dag na hulle huis toe gegaan. Nie om te wis het nie, maar ek wil graag eers te hoor wat vir soort musiek word daar gespeel. Met ander woorde, ons mense het soveel verskillende talente. Ons as mense is musikaal. En daarom dit ook. Dit is 'n ander manier, jy weet, these are all avenues to change that narrative. Dit is alles goed wat moet exploit word, om die, hoe sê mens vir narrative Afrikaans? Meneer, jy is 'n hoof. Ek was hier gewees, maar die punt is, daar is soveel dinge wat ons kan doen. Ons is mense, 'n bruin mens is 'n talentvolle, kom ons sê maar 'n talentvolle ding. Ek kan dit so sê, want ek is een van daai goed. So, ons is talentvol, ons het soveel, God het ons soveel talente gegee. Soveel so dat mense skaam is, nie afgunsig is vir die talente wat ons het. Jy weet, en ek wou nie eintlik so gepraat het, maar ek gaan dit nou praat. Eendag toe moes ek praat in 'n debat in die parlement oor, wat die dag, nie gelofte dag nie, dis 'n dag wat ons oor talente praat. Dus vraag die, en daar in my toespraak het die invaders ook opgekom. Toe sê ek, ons wil so groot boei maak oor Mimi Koetse, wat miskien reg is, okay, ons moet boei maak oor haar, oor Yuma Sikele, maar jy hoor nooit van ons mense nie. Jy hoor nooit van Richie John Smith nie. Jy hoor nooit van die invaders nie. Jy hoor nooit van 'n Danny Williams nie. Die man wat die grootste ballade wat daar ooit was geskryf het. Moon River. Dis Danny Williams se sangse. En daarom mense, dit is alles dinge wat ons het, wat ons bymekaar moet bring to change this narrative. Dat mense nie ons sien as net moordenaars, drug addicts en al hierdie soorte dinge. Dat hulle 'n positiewe beeld van ons moet kry. En daarom is ek so bly vir julle jongmans. Wat 'n geleentheid. En sommer so te loop, net voor ek met julle praat, waar is Dion Keiser? Dion, dis reg goed. Ek is een van die manne wat ek is een van jou groot fans, hoor. Maar voor Dion Keiser, en ek wonder wie van julle ken van Roderick Jonkers? Roderick Jonkers. Ek dink, dis een van die grootste rugby spelers wat uit Nag ooit opgelewer het. Ons was saam op daaroor gewees. Dan was daar ander sportsoorte. Ons mense was so verdom goed in swem, man. Pat Hendricks en sy seun Denver, Gordon Lowe en sy broer Derek, Roderick homself en sy halfbroer Mana, briljante swemmers gewees. Roderick was 'n rugby speler, hy was 'n swemmer en hy was ook 'n langafstand atleet gewees. 'n briljante sportman. Hy was die rede hoekom mense baie na die park gegaan het hieronder, om te gaan rugby kyk. Dis hoekom kinders het gestrewe om dit te word. Dit was hulle motivering, want ons wil so wees soos Roderick is. So dames en here, dit is vir my 'n groot geleentheid om hier te kan wees. En vir u te vra, vir al julle jong man, julle is ons toekoms. You are supposed to be our pride and joy.
Dit gaan oor julle, my kinders. Ek kan maar sê my kinders, want ek is 'n bly ou man. Ja. Maar dit gaan oor julle. En ek wil dankie sê vir 'n skoolloos soos meneer De Bruin. Soos mense soos Wessel en Bretta. Wat 'n toekoms in julle sien en vir julle sien. Om julle te red van wat daar buite kan aangaan. En om te sien dat daar is ook iets beters in die lewe. Sterkte, ek wonder nou, moet ek nou sommer maar sê, jy weet in my dae het ons gespeel teen Youth High. So ons het nie gespeel teen John Walton nie. Mag die beste span wen. Yes, sir. Maar mag die beste span John Walton wees. As ek mag sê, ek wil nie bias wees nie. Ons sê baie dankie vir meneer Donald Lee vir die pragtige speech. Ek is nie van John Walton nie. Ek is van McCarthy. Ek is tegnies. My hoof is ook hierso, meneer Johnson. Maar ek is vir die gemeenskap. Dit het so rop geraak, ek en Wessel was al saam in die buurtwag ook, was meneer Matubilly, ons was al saam in die buurtwag ook al die buitekant, om die strate skoon te kry, because of this narrative that Mr. Lee was talking about, die polisie gesê, die clearling areas is 'n hoë risiko area, dit kan nie wees nie. En ons gaan die jong seuns nou help, sodat hulle ons kan help, dat ons gemeenskappe terugvat, and let's make Youthnet great again. Ek het net ook gesê, ons gaan nie rus word dat die high performance centers op elk van hierdie skole is nie. Ons gaan nie rus tot al ons sportvelde en sportkodes na gekyk word en topstandaard toegevat word die van ons kan. Nou is julle nou so stil, lekker praat se politici. Nee, ek maak nie promise, ek praat van werk wat gaan ingesit word. Dit is nie drome nie, dit is werk wat ingesit gaan word. En ek het net saam met meneer Williams gepraat. Ons gaan Youthnet High ook volgende jaar. Ek gaan haar gaan help meneer. Ons gaan die derby op 'n standaard bring wat ander skole wil hê, John Walton, McCarthy, Gamblestraat, moet hulle bietjie koop ook. Dit gaan vir jou ding is as ons 'n leerder koop van Grey. Ja, dit is 'n groot droom, ons werk daaraan. Die head coach het gesê, hy gaan nie praat nie. En dit is Wessel Williams. Wessel is nie 'n prater, Wessel is 'n musikant. Hy praat met hy Bybel van hom. Ja, ek het maar altyd so saam met hom geloop en hom voorgestel. Ek kan nie sy naam sê want er 'n klomp mense sien nie. So ek gaan vra vir ons ander coach en ex-headboy van die skool en representing the old boys, Eswel Eidaler, AKA China. Oor je raak een beetje dof. Goedemiddag gasten. Goedemiddag mama Walton familie.
Dit gaan baie kort wees. Eerstens wil ek my persoonlik self voorstel as Yeshua Randall Eitaler. Dis 'n aanhalingstekens China. My liefde vir Mama Walton het ontstaan toe ek maar plus minus 7, 6 jaar oud was. Ek was net so klein bakkie, klein leiding. Ek het die grys, blou, swart rugby jersey gesien. Lansan in Acacia, oorkant skool gebly. Daar was definitief die groot name geuit in by my neighbors. Die naam is Gerald Somani. Die by al die wyle ontslape Mama Walton legendes, Eric George. Dit is die tyd het ek 'n kans gekry om die manne se boots skoon te maak. En die tyd, die volgende legendes was in en uit, jy kon nie glo nie. As ek vinnig gaan lees dat daai tyd, voor julle tyd, as jy die stersalfpotjie, as jy hom net so ver bring, dan loop die trane. En dit is een van die redes hoekom jy het nie nodig om stersalf in jou boude te smeer. Net die feit dat jy sien hy senior manne het dit in hulle boude gesmeer. Maar te min toe ek was op laerskool destyds daai tyd. En die rugbyveld van John Walton was in die 90's. Het so gestaan. Soos hy nou staan is in 1994. Maar in die 90's, 89. Dis die tyd waar die legende Dion Keizer, Mustafa Keisi, Johnny Mart, en as ek so praat, dan sien ook nog hoe gaan haal ons die bolle vir die manne wanneer die manne oefen. Ons is hastig om 4 uur by die veld in te hardloop om by die leerbol by die manne te kry. Na 1990 wat hy manne klaar maak, toe kom Christo Mittel in Elton, Zilente, ontslaper Simon Laafmolle. Dis die tyd, dan groei ons op. En dis die tyd waar ek inkom, 1999, waar hierdie derby voorgestel word. Dan was nie plek vir my as 'n voorspeler, ek moes plek maak vir my, om in die hoek, dis wel gras nou daar's klein bakstene, Mr. Marman, Mr. Ritse, Karel Fischer, Jon Slape, meneer Mani Daniels, daar was nie plek vir my nie, Julian Daniels, dis die manne wat first team, ek is in die tweede span, ek moet 'n plek kry, maar, nou daar is die skrimskakels, ek moet vir my 'n posisie kry, en dis waar Mr. Karel Fischer inkom, en Mr. Mani Kala, as die plekkie, as in die hoek, meneer Marman was die een wat vir my gewys het, as jy die bakstene vat tot 10, en dan paas jy, en dis daar wat ek nou my 9 moes speel. Die plek was hier. Dit is 2 seisoene gewees, 1999 kom die 4 skole by mekaar, en hulle besluit om 'n derby te kry. Nou, dis die tyd waar ek ook groei met cricket, waar ek vir Edward Kilian, Parra, in die cricket loopbaan kry, en dus ek vra vir hom daar, hoe maak ons om hierdie trofee te kry? Van 1999 kry ons hierdie trofee, want hy is te sterk, so ek moet, een van die ervare manne, moet nou die jong manne bou, om die trofee te kry, dan probeer ons ernstig iets uitwerk, dan sê meneer Kilian vir my, as 'n plain en simpel, is ook nie 'n pratery nie, as 4 hoekstene, maar ek kon nie uitvind wat is die hoekstene nie, die blueprint, die values, en soos ek aangaan groei ek, dan later kom het by, wanneer ek kom by die eerste trofee wat ek kry, dis 2000, as kaptein, daar was leiers, akademies, was die manne baie goed, maar as iets wat die skool besig is, die snaakse elemente wat inkom, ek dink Mr. De Bruin, die tyd was ook nog, dan was daar
ernstige elemente wat inkom, dan is daar nie 'n manier hoe ons hulle moet hokslaan nie. Ek dink, en dis waar die tyd wat Coach Wessel inkom, as 'n junior, en ons het probeer iets uitfigure, en ek was ook, soms is meneer Marman, meneer Daniels, ja, dan moet ek al, hy het begin afrig ook, om die manne by mekaar te hou, en Mr. Boysen sal kan getuig dat daai tyd, dan moet ons 4 spanne, die onder 14's, onder 15's, 17 in die A-span. Dan moet ons hy manne ook afrig. In dieselfde tyd, meneer Marman is nie daar nie, meneer Marman aan activiteit ook, dan moet ons hy manne afrig. So, dan vind ek uit dat ons het 4, soos ek sê, dat is 4 structures. As jy mooi gaan kyk na die 4 lyne, Mama Walton, the values of Mama Walton is teamwork, enjoyment, respect. Die laaste een is sportmanship. Sonder dit kan ons nie beweeg nie. Die blueprint van Mama Walton is discipline, dedication, determination en decision. En ek dink dit wat van 1973 ontstaan het en wat nog bo water staan. Dit is die blueprint en die values. Mama Walton, sterkte vir die Saterdag. Dankie vir almal wat on boord is, meneer. Ons waardeer dit. Ek is nie so oud soos ek lykie. Ek is nog 'n lykie. Maar dit is maar net om in die geselskap te bly. Baie dankie, Dion Keiser. Ons stel op, Wiley Human, Mr. Redkloof, ons waardeer en ek vra vir die gemeenskap. Kom, ons bind. Mr. Ellister, ek ken u as Tuti, die ouna. U gaan ons hopelik baie sien. Maar baie dankie. Baie dankie. Ons sê baie dankie vir Coach Eidaler. Ek ken die man al die jare as China toe ek by die skool kom te werk as actual. En so ek gaan myself aanleer om van nou af te sê meneer Eidaler, Coach Eidaler. En so het ons dan, ek weet nog nie, Mr. Human, die manne plan en jy is die champion. Ja, jy dink hy is die champion, ne? Hulle is die beker awards, ne? Kan ons 'n garasie maak vir hulle? Nie soos hy nie, om hulle te laat weet ons is op pad. Ons gaan nou na die laaste 2 items op ons program, waarvan ons dan die dankbetuiging gaan kry van ons hoofdogter van John Walton, Temsin Prins. Yes. Yes. Good afternoon, everyone. Champions keep playing until they get it right. A quote by Billie Jean King. And today we launch more than just the derby. We celebrate commitment, discipline, and heart. It is truly an honor to extend our deepest thanks to all who made today possible. To our distinguished guests, principals of the participating schools, educated and dedicated coaches. Thank you for your presence and the roles you play in shaping young athletes and future leaders. To our incredible sponsors, FreeSave,
Jacobstraat Sport, Score, Prop 1, and Fresh Media, B&M Vehicle Solutions, and Supersport. We see you, we thank you, and we appreciate you. Your support and generous contributions inspired our athletes to push their limits and embrace the spirit of sportsmanship. You've not only backed this event, but you've invested in the dreams and potential of our learners. We look forward to continuing this partnership in the future and achieving even greater milestones together. We truly couldn't have done it without your generosity and belief in us. En soos my pa gesê het vanoggend, elke borg is 'n instrument wat sy deel uitvoer en saam vorm hulle die lied van sukses vir die derby van 2025. I give thanks to every person who helped plan and prepare for today. And above all, we thank our Heavenly Father who gives us strength, ability, and purpose in everything we do. And before I forget, like Mr. Donald Lee said, may the best school win. Thank you so much. Ons sê baie dankie vir Timson. Ek het nie geweet sy kan so kwaai Engels praat nie. But she did it. Ek wil net 'n versoekie rig aan ons dignitaries, ons groot manne wat hier so sit. Asseblief net 5 minute ook te spend voor julle gaan, om saam met ons 'n happie te eet en 'n fotootjie te vat saam met die seuns wat in die toernooi gaan deelneem. As dit oké gaan wees, dan op daai noot gaan ek vra vir meneer Mark Williams, the headmaster of Utenegai, to come and close in prayer for us today. Die champion, die man met die beker is op pad. Goedemiddag allemaal. Het voor ons die slotgebed doen. Mr. De Bruin, u en uw formidabele span. China, hoe jy geweet is 1999 wat ons begin het, want ons kon nie by die datum kom nie. So is goed dat jy hier is. Dit was nodig dat jy moes wees. Daai tyd begin en die span van John Walton, ons as ons 'n tema sou hê aan vandag, dan is dit nuwe vlakke, new heights, en definitief die oude werk word gesien en dit word definitief waardeer. Alles dit vir ons kinders, vir ons toekoms, en ons kinders sal dit waardeer. Aan die einde van die dag, dit wat ons kan gee, ons het nie altyd beheer oor die uitkoms nie. Wen of verloor, gelyk op. Ons weet nie hoe gaan Saterdag afspeel nie, maar ons vertrou die Here, want die effort is ingesit. And that is all that we can do. So baie dankie Mr. De Bruin en u span vir alles dit wat gedoen is tot nou toe, en ons sien definitief uit na 'n geseënde dag, soos dat die Here sal gee komende Saterdag. Kom ons bid saam. Ons bid in die naam van God, onze Vader, die Seun en God, die Heilige Gees. Amen. Here, u is groot en u is almagtig. Here, maar u wil is nie altyd aan ons bekend nie. Want die mens, Here, het so baie planne van ons eie. So baie dinge wat ons wil doen. Maar Here, u bly in beheer van alles wat ons is, dit wat ons sal. Here, maar meer als u ken ons. Here, u ken ons harte, u ken Here die begeertes van ons harte. U is Here die een wat visies plaas in die harte van mense. Dankie Here dat wanneer u openbaar, dan hoef ons nie ver te soek nie. Daarbo in die hemel of onder die aarde nie. Maar Here, u leef nie openbaar deur mense. Mense wat daar geplaas is, Here, om te sien na mekaar.
liefde te betoon. Here, dankie vir liefde wat getoon is in die dag. Want dis uit liefde uit, Here, dat al die harde werk ingesit is. Dankie vir dit wat U ons tot nou toe in staat gestel het. Dankie, Here, selfs vir dit wat nog sal volg. Here, dankie vir ons kinders. Dit is ons nalatenskap, Here. Dit is hulle op wie ons bou. Dit is hulle, Here, in wie ons giet, sodat ons almal 'n beter toekoms sal hê. Here, want terwyl hulle vandag gelei word, net môre dan lei hulle vir ons. Here, dankie vir die harde werk van die skool John Walton, elke personeellid, Here, onder leiding van U. Dankie, Here, vir gemeenskapsleiers, hulle wat nie noodwendig aan die skool gekoppel is nie, maar wat die nodigheid sien om 'n verskil te maak. Mag, Here, dit groei in ons gemeenskap en gee, Here, dat ons elkeen in plaas van terugsit en vingerwys, dat elkeen van ons, Here, ten nouste betrokke sal raak by die omwenteling wat daar moet kom. Want U is 'n God van veranderinge. U is 'n God, Here, wat tweede en derde kanse gee. Here, dankie vir die gesondheid wat U daar geplaas het, sodat ons, Here, die nodige ywer aan die dag mag lê. En die dag, Here, dank ons U vir elkeen wat hulle opwagting gemaak het. Baie keer, Here, word ons genooi, maar ons ag dit nie nodig om te kom nie. Here, maar wanneer ons uitmis, Here, dan is ons eintlik arme, juis omdat ons, Here, U stem verontagsaam. Dankie, Here, vir almal, hulle die borgers, die welke aan boord gekom het. Dankie dat U gewerk het in hulle harte, Here, sodat hulle kan sien die groter saak, die saak van 'n kind, die saak van 'n toekoms. Nou is dit ons gebed, Here, dat komende Saterdag, dat ons kinders, ons seuns en dogters, Here, sal met oorgawe deelneem. Here, dat hulle beste sal gee. En dat wanneer hulle van die velde afstap en van die netbalbaan afstap, Here, dat hulle inderdaad kan sê dat ek het gewen of ek het verloor, maar ek het aan die einde van die dag my beste gegee. Seën, Here, beveilig U ons weg. Ons besef, Here, die tyd waarin ons leef, Here, maar al die magte, geweld, misdaad, alles dit, Here, is onderworpe aan U heilige mag. Want daar is geen mag groter as U nie. Daarom, Here, weet ons en ons vertrou U vir 'n suksesvolle, geseënde dag. En gee, Here, dat ons ooit sal vergeet om terug te kom en te dank vir dit wat U alreeds vir ons beplan het. Gaan met ons almal, Here, en gee dat selfs laaste reëlings wat daar nog is, Here, dat dit suksesvol afgehandel sal word. Vergewe ons sondes en oortredinge. Ons bid dit in naam van die Vader, die Seun en God die Heilige Gees. Amen. Here, God seën U en behou U. Die Here laat sy aangesig oor U skyn en wees U genadig. Die Here verhef sy aangesig oor U en gee sy vrede. Die Here behoed, bewaar en beskerm U vir die ewige en welgeluksalige lewe. Amen. Die liefde is van God onze Vader, die genade is van God die Seun. Die troostvolle gemeenskap van God se Heilige Gees rus en bly met ons van nou af tot tyd in alle ewigheid. Amen. Ons gaan net nou, voor ons gaan die versnapperinge gaan deelneem. Is 'n jong span wat vir ons net 'n geesbouing item gaan doen. Jammer dat ek nou weer die podium neem. Maar een van die manne wat rugby begin het by die skool was 3 onderwysers wat begin het is meneer Jennike. Hy is oorlede. Meneer Pieter Meyer. Hy is oorlede, maar is nog een wat oorbly. E.W. Wickham. Ons weet hy is nou al oud en sy kinders het nog gevra dat hy met hulle kom tyd spandeer in Johannesburg. Hy sou graag hier wou gewees het. En ons wil vir hulle wys die pad wat ons gekom het en die pad wat ons wil vorentoe gaan. Ek kan vir u verseker enigiets wat die skool wil doen, is meneer Wickham by. As die daar gaan is ons kom wys wat ons het vir die studiesentrum. Al die breekware daar is die romme geborg. So hy het in 73 begin met die rugby, maar sy hart klop nog altyd vir mamma. En dit is wat ons altyd krag gee in die wind onder ons vleuels is, dat ons nie moet opgee nie.
Dan ook vanuit en haar gehoor het die adjunct-prinsipaal verskoning gemaak dat sy nie kan wees nie. Is 'n kollega van my wat saam met my gemerk het. So julle kan maar vorentoe kom. Ek praat net om julle kans te gee om vorentoe te kom. Hulle het vir ons die geleentheid, sy kan nou nie hier wees nie. So sy het gevra dat ons haar moet verskoon. So ek handig nou oor aan nog 'n droom wat werklik geword het, 'n paar seuns en dogters wat net wil sing by die skool. So hopelik gaan ons een van die dae gaan ons 'n kunsdepartement hê waar die kinders ook hulle kunste kan uitlewer. So ek gee vir hulle. Baie dankie en hy gees losmaak daarso. Ons mag maar sosiaal verkeer. Saterdagoggend is die saak. Die skole trek op met hulle vlae bo by die New Horizon. Dan gaan daar gemarseer word tot by die stadium. So ons sal vra al die skole se vlae teenwoordig sal wees Saterdagoggend. Met ons uitstapie tot by die Derek Ferreira Stadion. Ook een van ons groetes baie dankie weer eens.
We go south. There's this lady, her name Vanessa.